So wat jy doen as jy varkrib wil maak, is jy sit jou oond op 180 grade op grill, wat hy warm is, en dan gaan jy hom op bak sit. So ek gaan nou hierdie varkrib in twee deel, en dan gaan ons hom insit 15 minute aan elke kant. Kan jy sien hoe het hy uitgekom? Baie mooi. Nou, sien. Anze, thank you for your comment. I listened to you and look how nice it came out. So hierdie is nou varkribbetjie gewees, maar dieselfde is maar vir pork belly. Sny hom in die helfte, die middel deur, dat hy nie so dik is nie. En dan word hy beter gaar, en dan, soos ek in die eerste gedeelte van die video, hy het nog nie mooi bruin aan die buitenkant geword nie, dan kan my som nog bietjie langer insit, miskien 10, 15 minute, selfs 20 minute aan elke kant. Hang af hoe warm jou oond is, om hom mooi crispy te maak. En sit net gewone sout op. En my sit maar net een bak onder hom, metaalbak. En sit jy hom op daardie yster gedeelte, dat die vet wat afdrip net in die bak ingaan, in die oond. Hierdie is een ou video wat ek repost. So ek is tans op die leeuw dieet, so ek eet rooi vleis. Maar varkvleis is baie vetterig en baie sappig en baie goed vir jou.